Goeiemôre en baie welkom by vandag se klankoordenking. Dis Woensdag 31 Maart. Ons trek vandag by artikel 28 van die Nederlandse geloofsbelijdenis en ons is nog steeds besig met die gedeelte wat handel oor die kerk. Ons het daarmee maandag begin en vir die volgende paar artikels gaan ons met die kerk besig wees. Maandag het ons gefokus op wat ons noem die algemene katolieke kerk of die kerk wat reg oor die wereld is, wat nog in alle tye, op alle plekke, in alle volke, alle tale en nasies bestaan het. Dit is die kerk van Christus wat nooit ook deur die bose oorwin sal word nie. Maar nou moet ons ook besef dat hierdie kerk, hoewel dit wêreldwyd is, op verskillende maniere sigbaar word. Ons sien daar die kerk wanneer dit sigbaar word in 'n plaaslike gemeente. Met ander woorde, wanneer die gelowiges by mekaar kom om die Here te aanbid, die Here te loof, die prys en same te prys en same geloofsgemeenskap te vorm. En nou vanoggend se artikel 28 gaan daaroor dat ons elkeen verplig is om dan by so 'n sigbare ware kerk aan te sluit. So kom ons lees die artikel, hy is nie so lank nie. Ons glo aangesien hierdie heilige vergadering 'n versameling is van hulle wat verlos word en daar buite geen saligheid is nie, dat niemand wat sy stand en status ook al is, om in selftevredenheid van hierdie vergadering afsydig mag hou nie. Inteendeel, almal is verplig om daarby aan te sluit en hulle daarmee te verenig om die eenheid van die kerk te bewaar, deur hulle almal as lede van een en dieselfde liggaam aan sy leer en tig te onderwerp, die nek onder die juk van Jesus Christus te buig, en volgens die gawes wat God aan elkeen gegee het, die broers in die opbou van hulle geloof te dien. So kom ons stop eers net daar. So die eerste ding wat ons bely in artikel 28 is dat ons sê dat wel die kerk wêreldwyd in verskillende volke, tale en nasies is, dit sigbaar word in 'n plaaslike gemeente wat hier genoem word vergadering, 'n versameling van hulle wat verlos is, en dan staan daar dat daar buite geen saligheid is nie. Nou dit klink dalk bietjie vreemd, soos of ons sê maar iemand wat nie in die kerk is nie kan nie gered word nie, maar dit is uiteindelik wat ons sê. Ons sê wanneer iemand waarlike gelowige is, dan moet hy by die kerk aansluit. Dan moet hy deel word van die liggaam van Christus. Daar is in die Bybel geen aanduiding van gelowiges wat net op hulle eie gelowiges was nie. Altyd wanneer mense gelowiges geword het, het hulle deel geword van 'n geloofsgemeenskap. Vandag hoor ons baie wat mense dink en sê, maar ek het mos nie 'n kerk nodig om die Here te ken nie. Ek kan op my eie Bybel lees en bid. Nou, ons sien dit nêrens in die Bybel nie. Altyd wanneer jy 'n gelowige geword het in die Nuwe Testament, selfs in die Ou Testament was hulle deel van die volk Israel, maar in die Nuwe Testament veral, as jy gelowige geword het, het jy deel geword van 'n plaaslike kerk. Hoekom is dit so belangrik? Omdat die kerk die liggaam van Christus is, en omdat die liggaam nie net uit een lid bestaan nie, maar uit baie lede. Jesus is die hoof van die kerk, en ons is sy lede, en daarom moet ons deel word van 'n kerk wat sigbaar word op 'n plaaslike manier. En dan staan hier so, ons gaan verder, en om dit beter te kan doen, hierdie wat ons nou net genoem het, dat ons die juk moet buig onder die nek van Christus, en omdat ons die volgens die gawes van God, wat God aan elkeen gee het, mekaar moet opbou in die geloof en mekaar moet dien. En dan staan hier so, om dit beter te kan doen, is dit volgens die woord van God die plig van elke gelowige om hulle af te skei van hulle wat nie aan die kerk behoort nie en hulle by die vergadering aan te sluit. Maar wat God het ook al, waar God het ook al gevestig het, selfs al sou regerings en wette van regerders daar teen wees en daarvoor die dood en die lijfstraf oplê. Daarom handel almal wat hulle van hierdie ware kerk afskei of nie daar by ons lyk nie, in stryd met die bevel van God. So hierso sien ons dan nou die rede of verdere rede hoekom ons by die kerk aansluit, omdat ons in die woord van God sien dat dit die beste manier is hoe ons mekaar kan dien en mekaar kan opbou. Ek wil net noem hierso dat as hierso staan dat ons hulle van die gelowiges om hulle van af te skei van hulle wat nie van die kerk behoort nie, beteken dit nie ons moet onsself nou heeltemal onttrek van die wêreld nie. Dit beteken ons moet deel word van 'n geloofsgemeenskap sodat ons weer 'n impak kan hê in die wêreld om ander mense ook in te bring in hierdie geloofsgemeenskap.
waarin ons leef. Ek wil net hê ons moet iets raak sien in hierdie gedeelte. Hoewel ons hier so baie sterk klem lê dat ons by 'n kerk moet aansluit en dat ons by die ware kerk gaan ons Vrydag se klankoordenking in Vrydag se klankoordenking behandel. Ons by die ware kerk moet aansluit. Bedoel ons nie hierso en sê ons nooit hierso dat die GKSA, die Gereformeerde Kerke van Suid-Afrika, die enigste ware kerk is. Ons sê nooit dat jy by 'n spesifieke denominasie moet aansluit om deel te wees van die kerk van Christus nie. Hierdie gaan spesifiek oor plaaslike gemeente. Natuurlik is daar baie verskille tussen plaaslike gemeentes, maar elke gelowige moet in een of ander manier op een of ander vorm van geloofsgemeenskap leef. Want dit is wat gebeur het in die Nuwe Testament en dis God se plan dat ons as gelowiges saam met medegelowiges moet leef en nie net op ons eie nie. So mag ons besef vanoggend dat ons elkeen se plig is om by die ware kerk aan te sluit. En as ons reeds deel is van 'n kerk, soos almal wat hierdie klankoordenking luister, dan is dit ook ons plig om ons gawes te gebruik om mekaar te dien binne in hierdie kerk. Mag ons weer daaraan herinner word en opgeroep word om dit voluit te doen. Here Jesus, baie dankie dat ons deel mag wees van u kerk en dat u die hoof is van die kerk. Geef ons die krag en die wysheid om te besef dat ons altyd moet deel vorm van hierdie ware kerk en dat ons gawes en dit wat u vir ons gegee het moet aanwend nie tot opbou van onsself nie, maar tot opbou van medegelowiges. Gee dat ons ook ander mense sal innooi in hierdie vergadering in. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen.